Ek wil met julle 'n reeks begin met ons sinne, ons sal oorwin. Ons sal oorwin. Wie van julle weet dat dit is talle tye van ons leef, is dit nie waar nie? Hè? Jy is ons rondom ons kyk, dit voel of jy moet bekeer vir jou weekends, waar jy ook al gaan. Jo, ons leef in Afrika, ons leef in die wêreld, ouens. Nee, maar ek hoef julle dit nie te vertel nie, nee. En julle sal met my preek volg. Ja. Ja, maar weet jy wat, die eeuwe deur het nog niks verander. Amen. Dit was nog altyd maar so gewees. Okay, Donovan, hy klink baie hol hier by my. Hoekom? Jy is besig, dat jy kry. Baie dankie. Donovan, jy doen baie goed. Waardeer, wat? Maar die Heer het vir ons geleer om dit te doen. So, die kerntekstvers wat ek graag met julle wil deel, en dan wil ek so drie sonde by dit terug stilstaan, is in Openbaring 12, vers 11, wat ons in die Openbaring hier lees, hy sê, en hulle het hom oorwin, deur die bloed van die Lam, en die woord van hulle getuienis, en hulle het tot die dood toe, hulle lewe nie lief gehad. Ken jy daai teksvers? Het jy hom al raak gelees? En hulle het oorwin, wie is die hulle? Ha? Wie is die hulle? Die bloedgewasdes. Hulle het hom oorwin. Wie is die hom? Kom praat saam met my mense. Ja, dit is die vijand met sy bose magte en al die aanslag. Weet jy dat alles wat negatief is in jou lewe, kom van hom af. Moet nie een oomblik dink dat daar as hy iets negatiefs jou kant af kom, dat dit van God se kant af kom nie. Nee. God is aan ons kant. Hy wil vir ons net die beste hê. Johannes 10 vers 10 sê, dat die vijand het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Maar Jesus het gekom, so dat ons lewe kan hê en 'n lewe van oorvloed. So, weet nou vanoggend, dat ons moet hom oorwin. Ons as bloedgewasdes, ons sal, is daar is onsekerheid oor dit. Hulle het hom oorwin. Dit is 'n voldoende saak, dit is klaar. Nee, ons sal die vijand oorwin. Ons sal al sy aanslag oorwin. Nee, so ons wil bietjie, ek wil bietjie stilstaan by dit. In hierdie drie sonde. Veral volgende sondag moet jy nie misloop. Dan gaan ek vir die praktiese gee. Ek wil vandag die grondslag lê. Nee. Hou vir my op hoor asseblief. Hou daai teks vir my. Oké, okay, dit is nie 'n probleem nie. Okay, nou, wie weet, daar is 'n groot verskil tussen 'n wenner en 'n oorwinnaar. Hè? Het jy al so 'n bietjie daaroor gedink? Daar's 'n groot verskil tussen hy wat wen en hy wat oorwin. Okay, die eerste ding is, kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Okay, julle lê saterdagoggend in die bed. Skou byt. Jy weet, onder daai dubai is jou net so af, en dit is koud. Right? Nou, iemand moet gaan koffie maak. Ok. En nou moet ons daar uitwerk, ok, wie gaan dit doen? Nou, ek weet nie wat doen julle nie, dan doen julle die ching chong chong. Ha? Nie. Okay, maar hulle het by oupa en ouma geslaap. So dis nou net julle twee. So een van julle twee is die een wat gaan opstaan en gaan koffie maak. Okay. So jy doen die ching chong cha ding of jy vat 'n loetjie trek dingetjie, jy breek mos die stokkie af en dan hou jy hom so en dan. Hè? Vat dit te lank. Wat gaan jy sê? Ching chong cha ding is makliker. Okay. Nou wie weet, dat as jy die kort stokkie trek, het jy verloor, die ander het gewen. Ja. Nou wie, het dit om iets gekos, om te wen? Nee, dit het om niks gekos nie. Nou wie, wie van julle het al e-posse gekry, jy weet wat sê, baie baie geluk, jy is die wenner van 20 miljoen pond, jy moet asseblief ons kontak. Ja. Het julle dit al? Ja. He?
Jesus, ons het 'n paar biljoenêrs in ons gemeente, hoor. Ons gee die huis maar vir koop. Waarom ben je? Ja. Nou, wat het jy dan gekos om dit te kry? Hy eet ons. Maar, jy weet as jy iets, jy getrek word, en jy weet, om 'n wenner te wees is baie keer baie maklik, jy hoef niks te doen nie. Om te oorwin, kos jou iets. Die ou wat die eisterman gaan doen, of die triathlon gaan doen, wie weet, dit kos daai ou, as hy oor daar die lyn gaan. Nee, wenners is nie altyd oorwinnaars. Nou, maar ek wil vir julle sê, oorwinnaars is nie altyd wenners. Ek sal vir julle sê, baie ouens gaan om doen hierdie eisterman ding. Hy sal nie die ou wat eers oor die lyn kom nie. Nee, want die ou wat eers oor kom, hy is die wenner. Okay? Maar hy is nie net 'n wenner nie, hy is ook 'n oorwinnaar, want dit het hom baie gekos om te daar te kom. Maar as ek vir sê, elke ou wat die eisterman klaar maak, is oorwinnaar. Alhoewel hulle nie dalk die wenners is van daai lys. Want dit is 'n prestasie om dit te kan doen. En dit is hoekom hierdie teksvers praat van, en hulle het hom nie gewen nie. Hulle het hom oorwin. Want ek wil vir jou sê, enige iets wat in hierdie lewe die moeite werd is, veral rondom Christendom, gaan jou iets kos. Dan gaan jy verseker iets kos. Nee. En hulle het hom oorwin. Hulle het hom gewen. Wie weet, daar is twee verskillende maniere hoe die twee mense celebrate ook. Jy weet, die ou wat nou net wen, dit het hom niks gekos nie. Hy is ons gesin. Joehoe! Ek het gewen. Jy weet, dit het hom niks gekos nie. Maar die ou wat oorwin, wat hard gesoeg het, en gesoei het, dat was blaad, sweet en tears, en hy gaan oor daar die wens stree. Partykeer is die celebration net anders. Party van die ouens bars uit in trane. En hy weet, I made it. Al hierdie maande se harde werk, dit wat my soveel gekos het, ek het my alles in dit gegee, en hy gaan oor daai streep. En partij is net, hy bars uit in trane. Hy sê, hy made it, of made it. En weet jy, eendag as ons in die hemel kom, en ons gaan deur daardie poorte gaan, ek dink en ons gaan in die heerlikheid van God instap. Ek dink daar gaan elke ou gaan 'n ander manier hê om te celebrate. Want weet jy wat, dit kos ons om heilig te bly in hierdie lewe. Dit is nie meer maklik om heilig te lewe in hierdie lewe nie. Alhoewel God sê, wees heilig want ek is heilig. En ek dink as ons oor daardie wenstreep gaan in die hemel en ons gaan kyk na die heerlikheid en ons sien ons verlosser vir die eerste keer. Ek dink dit is wat daai liedjie vir ons sê van I can only imagine. What it will be like, by eerste oomblik as ek Jesus gaan ontmoet, wat gaan ek doen? Hoe dit daai hele liedjie gaan oor? Wat gaan ek doen? Gaan ek op my knieë val? Gaan ek in jubelende net uit bars en gaan ek net sing en gaan ek op en af spring? Ek weet nie wat dit gaan wees en hoe ek nie, maar daai oomblik as ek gaan oorwin, mense dit gaan dan maar soet wees. Het ons nog wat verwagting dat Jesus ons kom haal? Sien ons nog uit dat ons eendag in die hemel gaan instap? Ons gaan verseker en oor van hom leef dan. Maar hierdie Openbaring 12 vers 11 praat van ons oorwin deur die bloed van die lam. Dan praat dit nie net van as ons eendag ons asem iets uitblaas nie. Die Here het gemaak dat ons hier in hierdie lewe al 'n lewe van oorvloed sal beleef, 'n lewe van oorwinning sal beleef. Nee,
Hoe gaan ons het recht krijgen? Daar is geen manier, als jij niet bloedgewaste kind van God is, nou, is daar een manier dat jij door binnen in hierdie leven kan leef. Als geen manier. Jij ziet dat mensen wat groot succes heeft in jullie leven, wat Jezus niet kent. Hij, vanavond is daar wel leer in sy bed leef. Is daar een vrees in sy binnenste, want hij weet wat is iets groters. Daar is geen oorwinning in dit. Daar is geen oorwinning sonder Christus vir al die in hierdie leven. We hebben hoe oorwin ons? Daar is geen manier wat ons kan oorwin buiten die bloed van Jezus. Jezus het aan de kruis aan die volle prijs voor ons betaal. En hij heeft voor ons dit betaal, zodat ons een oorwinning kan leef. En dit lees ons in Romeine 8 vers 27. Hy sê maar al die dinge, wat net voor Romeine, voor die 37e vers, praat hy van, ek wonder, ek wil graag dit gaan vir julle lees. Jo, nou moet hier die verrekenaartjie vanaf lees hoor. Oké, okay. Romeine 8, hy is die 37e vers. Kom ek lees vir julle van die 35e vers af. Hy sê, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking, benoudheid, vervolging, honger of naaktheid of gevaar of zwaar. Beleef jy hierdie dinge in jou leven waar jy is? Dit voel amper as ons in Zuid-Afrika of ons met die teken op ons rug heen. Of voel jy nog thuis? Is het? Dit is al een goeie ding. Ek was jou uit home yet. Moet nie dat hierdie wereld vir jou een awesome plek raak nie. Wie sal ons skei van die liefde van Christus vir jou heen? Soos geskrywe is, om eend wil, word ons die hele dag gedood. Kijk dit bekend. Ons is gereken as slagskape. Ek toch is dit baie uniek aan ons. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars. En al hierdie dinge, waardeur jy ook al gaan, dit wat jy vandag vir my kan noem, waardeur jy gaan, Jesus sê, sy liefde vir ons is so groot. Oe, excuse, sit om, oe, excuse, ek sê nie, sit om so vir my op. Excuse. Amen. Hy sê, in al die dinge is ons meer as oorwinnaars. Wow, ek hou van die Griekse woord. Die woord wat ons in Openbaring nou gelees het, nou, is dit gaan weer voor ons Openbaring 12 vers 11 op? Daar sê, hy sê dat ons het oorwin dier die bloed van die lam. Nou die woordjie oorwin, is die woordjie wat julle baie goed ken. Nou, julle ken hom. Julle trek baie keer hulle tekkies aan. Nike. Ken van Nike. Okay, nou uit die woord uitgesprek as nie ken. Nou, dit beteken om te oorwin. Dit is waar Nike hulle tekkies van naam gekry het. Ek op een maand 12 vers 11. Ja, so, dit is de nice jylle om te draag, want jy sal oorwin. Jy sal oorwin. Want jy is een bloedgewaste van Jesus Christus. Maar dan in die volgende tekstvers, wat ons lees, wat ons lees in Romeine, maar in alle die dinge is ons meer as oorwinnaars. Die woordjie wat hier in die Grieks gebruik word, is die woordjie van hyper nike. Okay, is hyper nike. Nou, dit is die nieuwe tekjes wat ons gaan launch hier in die gemeente. Dit is nie meer die nike nie, dit is die hyper nike. Okay, dit is
in die Engels praat het van to get a surpassing victory. Dit is soos as die leeuws in die bulle speel en hulle verslaan hulle weer 80-3. Sorry. Okay, this is a passing victory. Okay, my vrou kan baie keer dan het ons 'n stryery so aan en aan en dan sê sy, weet jy wat, moenie met my beklei nie, want jy gaan nie eers tweede kom nie. Jy gaan eers plek ry. Okay, this is a passing victory. Dit is asof die ouens het nie opgedaag het nie. Nou die Here, Paulus skryf hier aan die gemeente in Rome. Hy sê, hey, in al hierdie dinge, in hierdie verdrukkings waar ons deurgaan, in die talle tye waar ons deurgaan, in waar swaar is, en waar swaar is, en waar druk is, en op waar honger is, en op waar dood is, hey, die liefde van Christus gaan maak, dat jy meer as oorwinnaar sal wees in hierdie lewe. Hey, en dan kom Paulus en hy skryf op 'n ander plek. Hy sê, as ek lewe, ons het Christus, en dit is oorwinning, en dit is vir my groot, jy weet, maar as ek dood gaan, is vir my so groot wins, want dan is ek wat moet wees, dan is ek by die huis, maar terwyl ek hier is, werk ek vir Christus. Ja, dit is asof ons moet begin nie dink, oor wie, wat het God ons as Christen gemaak? Hy, God wil hê, dat ons moet heers in hierdie lewe. Hy het ons in Genesis gemaak om te heers. En nog nooit het God dit verander dat ons nie moet heers in hierdie lewe nie. Ons hoef nie net te survive nie. Ons hoef nie net dit net te maak in hierdie lewe nie. Maar in al die dinge, in alles wat hier gaan, is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Hulle het een keer een voorbeeld gegee van iemand wat meer as oorwinnaar is. Jy weet, as jy nou wen en jy gaan oor die wenstreep en jy weet, jy het gemaakt, jy het hard, jy weet, alles gedoen. Wow, he? Dit is toch wel een ding. He? Maar wat is meer as oorwinnaar? Hoe kan jy meer as oorwinnaar wees? En hy sê toe, Weet nie, nou mag ek, het hy twee ons geboks en hoeveel geld het ons gemaakt? Huh? Is dit? Hoeveel het hy gemaakt? Meer as een gebed in Ima. Wat? Meer as een gebed in Ima. Meer as een gebed net in Ima. Daai twee ouens het gevecht, want een was een goed kickbokser en die ander ene. Dit was een mal. Hoeveel? Daai ouens. Hoeveel het hy gebed? $30 miljoen vir die ou wat verloor het. Jy weet? Nou sê hulle, hierdie ou gaan weer en hy oefen en hy gaan weer alles. Jy weet, en hy gaan dan in die boks geveg en op 10 of 15 rondes word hy, jy weet, mooi geslaan. Jy weet, hulle lyk dadelik nie lekker. OK? En dan uiteindelik as al die boks geveg klaar is, dan kry hy sy check van $32 miljoen. Dis die ou wat gaan verloor. OK? Nou, hy is die oorwinnaar. Nou, wie is die ou wat meer as oorwinnaar is? Sy vrou. Want sy gaan het spen. Hy het gewerk daarvoor, en sy gaan het spen. Dis meer as oorwinnaar. Nou, dit is wat gebeur. Hy, Jesus, dat ons kan nie in hierdie lewe oorwinnaar wees sonder die bloed van Jesus. Hy het sy lewe vir ons gegee. Dit is Jesus wat gekom het en die volle prijs vir ons betaal het. Dit het ons sy alles in sy lewe gekos en op grond van dit wat hy in die kruis het gedoen het, kan ons saam met hom heers in hierdie lewe. Is blij, iemand preek saam met my volgen. Ja, maar die ding is, dit gaan jou ook kos. Moet nie dink dat dit Jesus alles gekos, dit gaan vir jou niks kos.
Dit is verniet. Hierdie lewe van oorwinning, waarvan ons praat, is verniet oor. Dit is die goed oor. Dit gee jou, dit is verniet, wat het in jou lewe kos. En maar ek gaan volgende week bietjie hieroor gesels. Maar ek wil net, ek preek nou al twee preke weer in een. Hoor, maar jy moet weet, dat die oorwinning wat Jesus kom behaal het, is, dit was nooit, die kruisiging van Jesus was nooit die gevecht tussen Christus en die vijand. Om in hierdie lewe te kan oorwin, dit was nooit gewees dat Jesus en die duivel het teen mekaar gevecht so dat Jesus kan wys hy is oorwinnaar nie. Dit was nooit te merk. Jesus is God. Voor sy kruisiging het hy gestap en hy het die duivels gebied om te gaan. Hy het mense die hande opgelê en hulle het gesond geword. Hy hoef nie te gewag het vir die kruisiging nie. Om die oorwinning te behaal nie. Hy het reeds die oorwinning in homself, want hy is God. Jesus het mense uit die dood uit opgewek. Hy het mag gehad oor die dood, oor siekte, oor sonde. Hy het gesê, jou sondes is jou vergewe. Jesus het voor die prys betaal is, het hy sonde vergewe. Hy hoef nie aan die kruis te gesterf het, om te wys hy is die oorwinnaar nie. Weet jy hoekom is hy die kruis sterf? So dat hy vir ons die oorwinning mee kan maak. Hy het nie nodig gehad om te wys wie is die wenner nie. En wie is die oorwinnaar nie. Maar hy moes in die kruis uitsterf. Want die vijand, en dit is wat ons verlede week gepraat het, dat die sonde, alle met toegelaat, dat sonde in die wêreld opkom. En die loon van sonde is die dood. En so, iemand moes kom betaal het vir daar die sonde. En Jesus het gekom om ons los te maak. Nie so dat ons 'n groot tyd hier kan hê, maar so dat ons in oorwinning kan leef. Dat die Jesus hy alles gekos, so dat ons in oorwinning kan wees. En daarom sê Openbaring 12 vers 11, hy sê, ons het oorwin. Ons het hom oorwin. Hoe? Deur die bloed van die lam. Deur dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis. En op een stadium kom Johannes die Doper, en in Matteus 11 sê hy die woorde, hy stuur sy disciples, en hy gaan sê, gaan maar hier, want hy was in die tronk, so hy kon nie na Jesus toe gaan. So hy stuur toe vir hulle, sy disciples daarom toe, en hulle moet om hierdie ding vraag, is hier die een wat sal kom? Of moet ons een ander een verwag? Jesus, ons wonder nie. Ek is 'n relatief van jou. Jy weet, ek is soos die neef gewees. En, ek is in die tronk. En ek verstaan, jy het ons kom verlos. Hoekom los jy my hier? Ek begin twyfel. Is jy nie een wat sy kom? Moet ons aan die een verwag? En wat was Jesus se antwoord vir hom? Wat was Jesus' antwoord? Ek het nie opgesit nie, ek het geweet jylle sal weet. En wat? Gaan vertel vir Johannes wat sien jylle hierso. Want weet jylle, tot om in die stadium was daar geen mens wat op aarde geloop het, wat om hom gesond kon maak. Of wat mag gehad het oor die duivel. Hy sê, gaan en vertel vir Johannes wat jylle sien. Ek het nie vir jylle sien. Gaan sê net wat sien jy, en op grond van dit, gaan jy weet, wie is ek in die. Want hy wil eindelijk weet, Jesus, ek wil hy moet weet, is jy nie een wat in Genesis 3 vers 15, was daar een belofte aan ons gegee, met net nadat Adam gesterf het. Genesis 3, dankie. Hy sal die kop vermors. Hy sal die slang se kop vermoor. Jesus, as ons net weet, is dit jy waarvan hier gepraat word, of moet ons nog ene verwag? Is jy een wat hierdie perse kop gaan vermorsel? Het jy al gesien een slang wat sy kop vermorsel is?
Nie die ouwe mense wat nou dat toch op die plotte en op die plaase geblei, dat as jy slang vat, jy weet, jy kan nie net, dit is, jy, ons het, die ouwe mense het geglo, dat as jy slang gekry, jy brand op. Jy brand op. Dit is nie net van, jy skiet om en, jy die ding gaan veel opstaan, jy brand op. Maar Jesus het gekom. Hy het nie net om dood gemaak. Hy is sy kop vermorsel. Hy het om in die grond en getrap. Het jy al gesien dat sy, weet nie, ek weet nou laaf nie spin. Kijk, ons is blij, Saulie is nou een wat sy, ons het een keer een spinkop gesien en mama sê, wow, spinkop, en sy gaan, sy maak net spoor. Oké? En dan, as hy plat is, dan kom papa en hy maak nog so oor. Ek wil het seker maak. Dit is om een surpassing victory te heen. Jesus het gekom om sy kop te vermorsel, so dat hy nie meer invloed op ons levens kan heen nie. Die vijand hoort onder ons voete. As hy nog by jou oor is om by jou te fluister, dan sê vir hom, hy moet onder by jou voete inkom. Maar hy kom, en hy sê, gaan uit en gaan vraag vir Jesus, is hy die een wat so kom? Is jy die een wat gesê was met die eerste beloftes in Genesis al? Is jy die een wat so kom om hierdie se kop te vermorsel? Want ons kan nie meer wag nie. En ek het net ook gevraag, wat in Jesaja 53, dat was een profetie wat Jesaja gegee, en gesê, dat hy is Jesaja. Hy is terwille van ons oortredinge deurboor. Terwille van ons ongeregtigheid is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde is daar vir ons genesing. Jesus, is jy die een wat sou kom om dit te doen? Want ons kan nie wag nie. Raak of jy vanoggend sê, dat kom ons begin weer, dat ons nie net so baie van hierdie lewe nie. Ons kan nie meer op die plek, ons kan nie meer daar wees nie. Ons kan nie meer net so baie van hierdie lewe nie. Jesus het gekom, en dit het ons te veel gekos, so dat ons een lewe van mediocre te wees. Ok, Jesus het te veel, dit het ons te veel gekos, dat ons net een gewone lewe sal doen. Dit het ons te veel gekos. God wil hê dat ons in oorwinning moet leef, dat ons meer as oorwinnaars sal wees in hierdie lewe. Want Jesus het nie net vir ons sonde en ons ongeregtighede gesterf. Dis nie al waarvoor hy gesterf het nie. En ons het elke keer as ons by mekaar kom, en elke keer as ons saam bid, proklameer ons hierdie vyf dinge wat Jesus vir ons gedoen het in die kruis. Die eerste ding is hy het ons straf gedra. Hy het namens my en jou, het hy die pak slaag gekry aan die kruisdag. Nou, so dat ons sy vrede in ons levens kan hê. So dat ons een lewe van shalom kan hê. En die woordie vrede is die woordie shalom in die Oud Testament, in die Nuwe Testament is het soteria. Dit beteken, to have nothing missing and nothing broken in your life. Dit is wat Jesus kom doen het vir my en jou. En as daar een tekort is in jou leven, en as daar iets is wat nog nie recht is in jou leven nie, dis nie Godse skuld nie. Ons moet in lijn kom, en ons moet begin besef dit wat Jesus vir ons aan die kruis het gedoen. En ek gaan volgende week een beetje meer praat oor, hoe maak ons dit ons deel? Nee, hy is vir ons sonde gemaak, so dat ons die gerechtigheid van God kan wees. Hy het al die vloeke, het hy op hom geneem. Daarom, een kind van God, wat leef in oorwinning, is nie vloekbaar nie. Daar is baie mense wat kom in die taal en sê, weet jy, pastoor, ek voel of daar een vloek op my rus.
Want dinge wil net nie reg uitwerk nie. Of pastoor wie nie net vir my kom bid vir die huis van my nie, want het voel vir my of daar vloek op my huis is, want dit en dit gebeur en dinge werk net nie uit nie. Hey, kinders van God is nie vloekbaar nie. As jy dit glo, het dit uitwerking op jou. Right, want dit wat jy glo sal oor jou kom. Dit is Bybelse beginsel. Maar Jesus het al ons vloek op hom geneem, sodat ons kan verklaar, ons is nou maar net eenmaal die geseëndes van die Here. Geloof, vir eers en vir altyd, jy is een geseënde van die Here. En begin dit leef. En dan, hy het, alhoewel hy ryk was, het is hy ryk ontgelos, en hy het arm geword vir my en jou, sodat ons deur sy armoede kan sê, ons is ryk in elke area, in elke facet van ons lewens. Liggaam, siel en gees. Is daar iewers in jou lewe waar jy armoede ervaar? Rondom verhoudinge, liefde, vrede, en elke facet. God wil hê dat ons in oorvloed moet hê. En dan het al ons krankhede op hom geneem, en deur sy wonde is daar vir ons genesing. En daarom proklameer dit ons. En ons vraag, ons kan nie vraag, Here, as het u wil is, Here, dat ons gezond, God het sy lewe gegee, sodat ons gezond kan hê. Gezondheid kan hê. Ons moet ons te twyfel oor. En Jesus sê vir hom, nee, dit is hy. En hy gaan na die kruis toe, en hy oorwin vir ons. Hy oorwin vir ons. En daarom, sê hy toe in Paulus skryf in Kolossense 2 vers 15, hy sê, dit is nou, met die kruisheid, met die op die kruisige, praat het van hierdie, hy sê, nadat hy die overhede en die magte uitgekleed, en hy het die openbaard en toon gestel het, en daarteen oor hulle getriomfeer, hy het hulle onledig, hy het alle wapens van die vijand al weggeneem, hy het geen meer reg en geen meer mag oor ons, as kinders van God. Die enigste mag en die enigste reg wat hy nog in ons lewens het, nee, is as hy dit kan wegkry, is hy vir jou jong. As jy hom glo, en hy sê, weet jy wat, hy kom na jou toe en hy sê, weet jy wat, God wil jou 'n bietjie les leer, en daarom maak jou siek. As jy dit glo, jy kry 'n bietjie glo, en dan as jy dit glo, dan is dit jou deel. Nee. So die enigste wapen wat die vijand nog het, is die vader van lewens. En as hy dit regkry, dat jy kan hoor en jy kan glo wat hy vir jou sê, dan wen hy. Dan gee vir hom die reg en die magte. Ons wil volgende jou 'n bietjie gestel stel. Ek wil net volgende vir julle laat weet. Jesus het vir ons die volle prys betaal. Ons kan in oorwinning leef. Ons kan meer as oorwinnaars in hierdie lewe wees. Kom ons glo dit, kom ons besef dit, en kom ons streef daarna, met ons hele wees. En hoe kan ons sien dat na die tyd, dat ja, Jesus was God op aarde, en hy het nie nodig gehad om te oorwin nie. Hy het gekom en hy het dit gebed en gesê, daar word gesond, wees genees, en dan hy het vir hierdie gesê, die duivels moet uitgaan, hy het daai ene uit die dood opgewek, hy het nie nodig gehad, maar hy kom en hy behaal oorwinning, en hy gee daar oorwinning terug aan ons, en hy sê vir die mens, ek het vir julle kom wys, wat het is om werklik mens te wees, dit is hoe jy op aarde moet leef, sien my as die voorbeeld, en hy gee daar mag terug aan die kerk, en in handelinge sien ons, nadat Jesus opgevaar het hemel toe, sê dat ek geef vir julle nou die autoriteit, en ek sê vir julle gaan groter dinge doen as ek. Ek het vir die voorbeeld gehad, gaan leef nou so, en hy geef vir hulle voorbeeld, en hy sê, gaan nou doen groter as dinge as ek. Ons kan. En volgende week die gestels word dit, maar dan in handelinge 19 vers 11 lees ek hierdie. En God het buitengewone kragte deur die hande van Paulus gedoen. Net deur Paulus? Deur al die apostels. Hulle het die autoriteit wat God vir hulle gegee
wat hy gemaakt. Hulle het in die oorwinning. Maar weet jy wat? Dit hulle gekos. Dit het hulle gekos, so dat Godse, so dat die kracht van die Heilige Gees weer op nie te lande sal wees. Dat wanneer hulle land op die sieke sal leen, dat hulle gezond sal word. Dat as hulle vir die duivel sê gaan, dat hulle gaan. Die disciples op een stadium kom en sê, Jesus, selfs die duivels is onder ons onderwerpe, ons sê vir hulle gaan en gaan en dan, is jy nou, hoekom is jy nou verbaasd daarover? Ek het jou die tyd gegee, leef in dit. Die ding is die Heere sê vandag nog vir ons, leef in daar die autoriteit. Maar moet nie te veel blij wees daar oor nie, want het is so'n klein ding. Wees ieder blij dat jou naam geskryf staan in die boek van die lewe. Ek ben Petrus, stap, en hy sy skaduwee van op mense. Sy skaduwee het nie sy hand op hulle gedeen nie, en die mense word gesond. Die Heere se verwagting is dat die kerk van die eindtyd weer in daar die heerlikheid sal begin ophandel. Hoe sal ons oorwin? Sal ons oorwin? Ja. As geen twyfel op. Hoe sal ons dit doen? Die bloed van die Lam. Die bloed van die Lam. Ons kan het alleenlik doen deur Christus Jesus wat het vir ons gedoen het. Die prijs betaal het. Jy kan nie dink. Daar is mense wat toe in Handelinge sien, wow, hierdie gaan ons drie duivels uit. Jesus, kom ons doen het ook. En hulle gaan toe en hulle probeer toe ook duivels uitdryf in Jesus' naam. En hulle kom en sê, wie is jy hulle? Hey, ons kan niks doen. Moet nie dink dat ons in oorwinning kan leef sonder Jesus. En waarom sê God, ek soek een nou verhouding met jou. Ek soek een identiteit met jou. Eindig gaan ek net oor om hulle te leef. Om in oorwinning te leef, is een bystand. Maar om nabij God te wees, is eindig al die. En nu, ek kan nie hoe het volgende week wees. Ek nou nie gaan iets posmoes wees. Ek wil vir julle wees, hoe gaan ons? Ons het vanochtend die kan in oorwinning leef. En het is alleen met die bloed van Jesus. Die verhouding met God. Wat wil volgende week geleef die praktisch wees? Hoe krij ons weer, waar ons die sal wees, wat ons handel versiek is? God wil dit vir ons hee. God wil dit vir elke van jou. Elke van jou. Ons is van jou. Vader, so verwachting is van jou. Ons oog is op jou. En Heere, ja, ons leef in dat tyd. Heere, dat maar te midden van alles, Heere, wil jy hee, dat ons meer as oorwinnaars sal wees. Meer as oorwinnaars. In midden van ons standigheid, in midden van waar ons is in hierdie lewe, Heere, wat in ons politiek, en wat ons in land aangaan, Heere, dit verander nie, Heere, die mandaat wat jy vir die kerk gegeen. Dis sê, gaan en heers, wees meer as oorwinnaars. Have a surpassing victory over your circumstances. Ons eer die wat help ons, dat in hierdie week wat voort, dat die self vooruit sal gaan en baie van ons gelijk sal maak. En dat ons sal ervaar, u is soos die skaduwee in ons regterhand. U is soos een muur van vuur rondom ons. Heere, al val daar 1000 aan ons sy, en 10,000 aan ons regterhand. Heere, na ons, ons sal dit nie aankom. Ons sal dit nie met net met ons oons skou. En ons sal die vergelde van die Godlose sal ons sien. Dankie Heere, dat u ons, as bloed gevast is, Heere, dat u ons versadig met ons daal aarde. En Heere, dat ons u heil kan sien. En ons die heerlijkheid kan sien in ons eie lewens. Ons bid dit, Here, in Jesus' naam. Amen.